Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 293 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. En ons is besig nou met die Heilige Quran. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Afdeling 6 van hoofstuk nommer 20, Surah Taha, episode 293, die teestanders van die profeet. En hulle vra u uit aangaande die berge, sê, my Heer sal hulle soos stof verstrooi, en daarvan 'n vlakte maak glad en gelyk, waarin u geen kromheid en ongelykheid sal bespeur nie. En op die dag sal hulle die oproeper volg, in wie dan geen ongeregtigheid is nie, en die stemme voor die barmhartige God sal sag wees, sodat u niks anders as 'n dowwe klank sal hoor nie. Op daardie dag sal daar geen bemiddeling wees nie, behalwe vir hom aan wie die barmhartigheid dit toestaan en met wie se woorde hy tevrede is. Hy weet wat voor hulle is en wat agter hulle is, hoewel hulle dit met hul kennis nie kan omvat nie. En die gesigte sal hulle verootmoedig in die teenwoordigheid van die lewende, die selfonderhoudende. En hy wat onregverdig van in bors is, is inderdaad verlore. En wie goeie werke verrig en 'n gelowige is, hy hoef geen onregverdigheid te vrees nie. Ook sal geen beloning wat hom toekom teruggehou word nie. Ons het dit as 'n Arabiese Koran geopenbaar en daarin duidelike waarskuwings geuiter, sodat hulle teen die kwaad kan waak en dat dit vir hulle as 'n vermaning kan dien. Verhewe dan is Allah die ware koning, en haas u nie met die Koran voordat die openbaring daarvan aan u heeltemal voltooi is nie, en sê, o my Heer, vermeerder my in kennis. En sekerlik het ons voorheen 'n opdrag aan Adam gegee, maar hy het dit vergeet. En ons het in hom geen begeerte tot ongehoorsaamheid gevind nie. 293, 294. Join me in the next episode as we continue with the Afrikaans reading of the Holy Quran, the Heilige Quran, by Imam M.A. Baker. Stay well, look after yourself. Alhamdulillah Rabbil Alameen.